Oh, wag, wag, wag. Ah, oh, wag, wag, wag. Ek vat jou aan my linker. Check hier. Kyk wat jy net so met al die hande. Nee, nee. Hey, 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 hey. Hoe kry jy dit reg? Nee, jy. Wat gaan hier aan? Nee. Waar is jou swaard? Hy het my swaard weggeslaan. Hoe kry jy dit reg? Ek is die ou wat hier aangekom het. Met die regte wapenuitrusting. Moet ek julle wys? Ja, dit sal goed wees, want ons wil dit ook kry. Julle lyk my het geen gordels nie. Waar is julle gordels? Hier is myne. Het jy 'n gordel? Het jy 'n pa? Dis hoekom jy die hele tyd sit. Ja, dis hoekom ek ook sit. Dit is 'n slim idee. Die belt. Ah, dit laat my dink. Want jy, ons het begin praat oor die wapenrusting. En ons het nou die dag mos toe ons vir hy nog gesoek het. Ja. Toe het een van ons gesê, ons het die verkeerde wapens. Ja, so ja, ek sien jy het geluister. Ek het Jy 'n geluister. gordel gaan kry. Die gordel van waarheid. Ja, die Bybel sê mos vir ons, ons moet eintlik daai wapenrusting gaan kry. Ons moet dit by God kry. Die Bybel sê vir ons, ons moet in God se krag vashou. God gee vir ons krag. Hy gee vir ons hierdie wapenrusting. Die waarheid, die gordel van waarheid. En as jy mooi dink, kan jy onthou, die Bybel sê ook vir ons, die duiwel se grootste wapen wat hy gebruik, is die leuen. Dit staan eintlik presies teenoor dit. Die gordel wat jou so help om alles vashou, kom sê die Bybel ook vir ons, die Here gee vir ons daai wapenrusting, die gordel van waarheid, en dit hou alles vas. Dit hou Elke alles dag vas. het ek myne aan. Dis baie slim. En dit sê eintlik vir ons, ons moet daai waarheid gaan uitlewe. Ons kry daai waarheid by God. En ons moet daai waarheid gaan uitlewe in die wêreld. Maatjies, ek hoop nie jy word gevang soos ek en Daniel sonder die gordel, sonder die wapenrusting, die gordel van waarheid. Oral waar ons gaan, moet ons hierdie waarheid gaan uitlewe. Ons moet wegbly van leuns, skynheilige lewe, om te maak of jy mooi is, maar eintlik is jou hart nie reg nie. Ons moet vas staan in Jesus se krag, in God se krag. En ons moet vas staan in sy wapenrusting, in sy belt wat hy vir ons gee, sy gordel van waarheid. Ons moet die waarheid uitlewe. En oral waar ons gaan, moet die mense na ons kan kyk en sê, ja, sy lewe is die waarheid. En ons moet ook die waarheid gaan soek, want God is die waarheid. Ons moet dit in sy woord gaan soek. So moet nie, soos ek en Daniel, sonder 'n belt, sonder die gordel gevang word nie. Die gordel van waarheid. Maatjies, kom ons bid saam en ons bid vir julle net daar waar julle sit. Kom ons sluit die oë. Jesus, baie dankie vir die liefde, dankie vir die genade en Here, dankie dat ons kan leer van die wapenrusting. Here, wat dit so belangrik vir ons is om eerder die waarheid te praat as om leuns te versprei. Gaan asseblief met ons almal. Dis moeilike tyd met die COVID waar die sport weer gestop word en baie maatjies by die huis moet sit en ons nie weer nie kan aangaan nie, Here. Hou ons asseblief positief en dat ons kan uitsien na ons volgende jeugdiens. Amen. Dit was beplan. Was dit beplan? Maatjies! Maatjies! Met hierdie lekker wapens en die wapenrusting en die energie. Kom ons sing lekker saam. Saam! Kom ons staan. Kom aan, soldate. Is julle gereed om te veg vir die koninkryk van lig? Ja! Die woord van God sê, ons het geestelike wapens nodig vir 'n geestelike oorlog. Soldate van die Here, dis tyd om oorlog te maak. Maar dan moet jy jou wapenrusting aantrek om die vyand te verslaan. Want het jy dan nie geweet nie, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede en magte, wêreldheersers en bose geeste in die lug. Staan vas, Surrender met die waarheid. Staan vas met die borswapen van geregtigheid. Staan vas met die skoene van bereidheid. Kom trek dit alles aan en staan vas. Staan vas met die helm van verlossing. Staan vas met die skild van geloof. Staan vas met die swaard van die Gees en die spies van gebed. Staan vas. Soldate van die Here, dis tyd om oorlog te maak. Maar dan moet jy jou wapenrusting aantrek om die vyand te verslaan. Want het jy dan nie geweet nie? Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede en magte, wêreldheersers en bose geeste in die lug. Staan vas om God jou lende met die waarheid. Staan vas met die borswapen van geregtigheid. Staan vas met die skoene van bereidheid. Kom trek dit alles aan en staan vas. Staan vas met die helm van verlossing. Staan vas met die skild van geloof. Staan vas met die swaard van die Gees en die spies van gebed. Staan vas. Ek omgord my met die waarheid en die borswapen van geregtigheid. Ek het skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Geloof as skild in my een hand en die helm van verlossing. Met die woord swaard en die spies van gebed is ek Jesus se soldaat. Soldaat, soldaat, is ek Jesus se soldaat. Soldaat, soldaat, is ek Jesus se soldaat. Staan vas om God jou lende met die waarheid. Staan vas met die borswapen van geregtigheid. Staan vas met die skoene van bereidheid. Kom trek dit alles aan en staan vas. Staan vas met die helm van verlossing. Staan vas met die skild van geloof. Staan vas met die swaard van die Gees en die spies van gebed. Staan vas. Kom maar kinders, voorwaarts.